Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is hierdie week by les 2, die hoofkwessie liefde of selfsug. Ons geheeteks is in Jesaja 41 vers 10. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou, ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, dankie vir die voorreg om nog 'n les te doen. Ek vra dat U hierdie les sal seën en dat U dit so op ons harte sal skryf. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Maandag die 8ste April. Christene deur die voorsienigheid bewaar. God se genade, guns, voorsienigheid en voorkennis word duidelik geopenbaar in die gebeure wat lei tot die vernietiging van Jerusalem. Sestius Gallus en die Romeinse leermagte het die stad omsingel. In 'n onverwagte beweging, toe al aanval onvermydelik lyk, het hulle teruggetrek. Die Joodse leermagte het hulle nagejaag en 'n groot oorwinning behaal. Met die Romeine wat vlug en die Jode wat agtervolg, het die Christene in Jerusalem gevlug na Pella in Perea, verder as die Jordaanrivier. Mevrou White sê in die groot stryd op bladsy 30 die volgende: Dit was die beloofde teken aan die wagtende Christene en daar was geleentheid vir almal wat wou om die heiland se waarskuwing te gehoorsaam. Dinge het so gebeur dat nog die Jode, nog die Romeine, die ontvlugting van die Christene sou verhinder. Psalm 46 vers 2 lees: God is vir ons 'n toevlug en sterkte. As hulp in benoudhede is hy in 'n hoë mate beproef. Dan ons geheeteks ook in Jesaja 41 vers 10 sê: Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou, ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Ons sien in hierdie skrifgedeeltes dat God is soewerein en heers oor gebeure op aarde vir die uiteindelike vervulling van sy goddelike doelwitte. Alhoewel God soms sy oorspronklike planne verander gebaseer op ons menslike keuses, sal sy uiteindelike plan vir hierdie planeet vervul word. Daar sal tye wees wanneer die mense van God lyding, vervolging, gevangenskap en selfs die dood sal ervaar vir die saak van Christus. Maar selfs in die mees uitdagende tye, met Satan se mees wrede aanvalle, hou God sy kerk staande en bewaar dit. Hebreërs 11 vers 35 tot 38 lees soos volg: Vroue het hul dode deur opstanding teruggekry, en ander is gefolter en wou geen bevryding aanneem nie, om 'n beter opstanding te kan verkry. Ander weer het die proef van bespottinge en geselinge deurstaan, ook van boeie en gevangenis. Hulle is gestenig, in stukke gesaag, versoek, deur die swaard vermoor. Hulle het rondgeloop in skaapvelle en in bokvelle. Hulle het gebrek gely. Hulle is verdruk, mishandel. Die wêreld was hulle nie werd nie. Hulle het in woestyne rondgedwaal en op berge en in spelonke en skere in die grond. Dan Openbaring 2 vers 10 lees: Vrees vir niks wat jy sal ly nie. Kyk, die duiwel gaan sommige van julle in die gevangenis werp, sodat julle op die proef gestel kan word, en julle sal 10 dae lank verdrukking hê. Wees getrou tot die dood toe, en ek sal jou die kroon van die lewe gee. Mevrou White skryf ook op bladsy 41 van die groot stryd: Die tevergeefs was Satan se pogings om die kerk van Christus deur geweld te vernietig. Die groot stryd waarin die disippels van Jesus hulle lewens opgeoffer het, het nie opgehou toe die getrokke vaandeldraers op hul poste geval het nie. Deur hulle neerlaag het hulle oorwin. God se werkers is om die lewe te gebring, maar sy werk het steeds voortgegaan. Wat behoort dit vir ons te beteken dat die outeure van die Bybel wat beslis pyn en lyding geken het,
nietemin herhaaldelik oor die werklikheid van God se liefde kon skryf. Hoe kan ons daardie selfde liefde ook ondervind? Kom ons bid saam. Onse dierbare Vader, dankie vir hierdie les wat ons kon leer. Dankie dat U met ons is, oral waar ons gaan. Dankie Here dat daar nie 'n krag is wat groot genoeg is om ons weg te vat van U af nie. Dat U krag groter as enige iets is. Ek vra Here dat U ons sal versterk in ons geloof en dat U ons weer bymekaar sal bring by die kerk. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende keer. Godsryke seën.